Goeiedag Graad 8. Welkom by nog 'n online les. Ons is daarom aan die einde van die week, so dit is daarom naweek. Graad 8, soos met die vorige aktiwiteite voordat ons met vandag se werk begin, gaan ons eers weer 'n aktiwiteit merk. En die aktiwiteit wat ons gaan merk is die kort verhaal Nog 'n Erkie in my nagrok se soem. Daar was 10 vrae wat julle moes beantwoord het. So as julle asseblief vir my julle potlood en julle skrifte kan uitkry, sodat ons kan merk. So hierdie aktiwiteit was week 5 en 6 se aktiwiteit 3. Dit was lees en kyk, maar weer eens, ek weet nie waar in julle skrifte julle dit gedoen het nie. So aktiwiteit 3 van week 5 en 6, dit was in jou leesboek op bladsy 55 tot 62, nummer 1 tot 10. Goed, so vraag 1 het vir jou gevra, wie is die verteller en watter soort verteller is dit? So die verteller is Alet, sy vertel self haar story en dit is dan 'n eerste persoons verteller. Nummer 2, aan watter siekte dink jy ly die meisie? Motiveer, sy ly aan anoreksia en hoe weet ons dit, want sy eet nie, sy steek haar kos weg, sy wil dit nie eet nie. Dan vraag 3, met watter gebaar het die verpleegster aangedui dat sy omgee vir haar pasiënte? Sy het oor haar hare gestreel. Vraag 4, watter gevoelens wys die volgende sinne in verband met die hoofkarakter? My hart ruk skielik toe ek die verpleegster se voetstappe voor die deur hoor. Met haastige vingers druk ek nog 'n ertjie in my nagrok se soem en pluk vinnig die lakens tot onder my kin. So watter gevoelens wys die sinne in verband met die hoofkarakter? Dit wys die verteller, nee, wat nou Alet is, sy angstigheid of innerlike konflik. So elke keer wanneer sy daardie voetstappe van die verpleegster hoor, dan raak sy angstig en sy kry innerlike konflik. En dan het hulle nog ietsie gevra by vraag 4, watter effek het dit op die leser? So watter effek het dit op ons as lesers? Dit skep spanning by ons. Goed. Dan vraag 5, wat dink Alet is die effek van kos op haar? Sy het gedink kos maak haar vet. Nee? Dan vraag 6, hoekom wou sy gewig verloor? Want sy wou vir Kobus beïndruk en sy wou soos Juanita lyk. Sy wou Kobus beïndruk en soos Juanita lyk. Vraag 7, wat beteken die titel Nog 'n Erkie in my nagrok se stoom? So met ander woorde, dit is dan die dieetsiekte leier of Alet se manier om haar kos weg te steek. Sy het dit in haar nagrok se soem ingesit. Sy het dit so weggesteek. Dan vraag 8, watter sin van een karakter kon vir Alet ooreed om weer gesond te eet? Motiveer jou antwoord. Watter sin van een karakter kon vir Alet ooreed om weer gesond te eet? Motiveer jou antwoord. En dit kon Kobus se woorde gewees het. Dit het my hart gebreek om te sien hoe jy agteruit gaan. Daardie sin van Kobus kon haar eintlik ooreed het om weer te begin eet, want sy wou hom probeer beïndruk, nê? Dan vraag 9, eindig die verhaal op 'n klimaks of 'n antiklimaks. Wat dink julle? Onthou die einde van hierdie verhaal het gesê, ek dink Kobus kan sien ek het nodig om alleen te wees, want hy staan stadig op om te gaan. Hy vee saggies die stil trane op my kin met sy duim af en streel sy vingers oor my kopdoek. En beloof my, jy sal daardie aand weer hierdie stunning kopdoek dra. Beloof my. Ek knik my kop en glimlag moedig. Ek beloof. Lank na Kobus se voetstappe in die gang verdwyn, lê ek nog voor my en uitstaar. Dan skuif ek laar af en soek na my nagrok se soem. Versigtig ruig ek die platgedrukte ryskorrels een-een uit
en smijt dit een kant op die vloer. So wat denk julle, eindig hierdie verhaal op een hoogtepunt of nie op een hoogtepunt nie, want dit is wat een klimaks en een anti-klimaks basis is. So as jy gesê het dat hierdie verhaal op een klimaks eindig, dan sou dit een hoogtepunt gewees het. So hierdie is een oop antwoord en dit is jou eie antwoord. So jy moet vir my sê, is dit een klimaks of een anti-klimaks en jy moet dit vir my motiveer. En dan vraag 10, hoe voel jy oor mense wat aan hierdie siekte ly? Hoe voel jy oor mense wat aan anorexia ly? Wat dink hulle is te vet, so hulle hou heeltemal op met eet? En hoekom sê jy so? Daai is weer eens jou eie antwoord gewees vir graad 8. So kyk 'n bietjie mooi wat jy geskryf het. Onthou, ons gaan nie snaaks of lelike goed skryf daar nie. Jy kan enige tyd so tipe vraag in 'n eksamen vraestel kry en dan gaan dit wat jy daar geskryf het baie belangrik wees. So jy moet baie mooi dink as jy sulke tipe vraag kry oor wat jy skryf. Goed, dit is dan die merkwerk vir vandag gewees. Jy kan dan vir my 'n skrif oopmaak by die taal gedeelte. En jy kan vir my jou handboek ook oopmaak en uithaal jou handboek. Kan jy vir my oopmaak op bladsy 133 asseblief. Goed, op bladsy 133 in jou handboek sal jy sien is daar een baie groot groen blok. Ons gaan daarom nie alles deurgaan op hierdie stadium nie. Ek wil by die aksenttekens begin. So ons kry 2 aksenttekens. Jy kry jou akiet aksent en jou grafis aksent. Die een teken wys een kant toe en die ander teken wys ander kant toe. So ons gaan gou na die 2 kyk en hulle bespreek en dan gaan ons aan met die volgende werk. Die aksentteken, die akiet aksentteken, hulle gee vir jou daar voorbeelde hoe hy lyk op die vokale, word net op vokaalletters gebruik in die volgende gevalle. Om te beklemtoon, so bijvoorbeeld ek daar die soveelste keer, of die akiet word nie op 'n i geplaas wanneer dit saam met 'n ander vokaalletter staan nie. Byvoorbeeld wie, omdat die i reeds 'n kolletjie het. So wanneer dit slegs 'n i vokaal is, word die akiet wel op die vokaal geplaas, byvoorbeeld dit of ditsim. En dan op sekere eie name, byvoorbeeld Marie. Goed. Dan jou grafis is nou jou aksentteken wat ander kant toe wys. Die grafis word ook net op vokaalletters gebruik. Dit word in 'n paar Afrikaanse woorde gebruik om die spesiale uitspraak van die letter E aan te dui, byvoorbeeld appel, de, he, ne. Dit word ook op sekere leenwoorde gebruik, byvoorbeeld crash. Dit word ook op sekere eie name gebruik, byvoorbeeld Eugene. En in sekere name word die akiet en die grafis saam gebruik, byvoorbeeld Helene. Goed, so daai is jou aksenttekens. Graad 8, so julle moet maar die tweekies leer en weet watter een is watter een, want jy kan in 'n toets 'n woordjie kry met 'n aksentteken op en dan kan ek byvoorbeeld vir jou vra watter aksentteken is dit, dan moet jy vir my kan sê dis 'n akiet of 'n grafis en dan ek kan selfs as dit 'n akiet is vir jou vra hoekom is hy gebruik, dan kan jy byvoorbeeld sê dit is om die woord te beklemtoon of dit is 'n eie naam of wat ook al die geval mag wees. Goed. Die volgende gedeelte waarna ons dan ook kyk vandag is die enkelvoudige sin. Graad 8, ek gaan met hierdie werk ook vir julle die notas gee sodra ons terug is by die skool, sodat julle dit kan inplak, so julle hoef niks neer te skryf nie.
Asseblief luister net nou en volg saam. Goed. So jou enkelvoudige sin kan die volgende dele bevat. Dit het slegs een gesegde, 'n onderwerp, 'n voorwerp en bepalings. So die gesegde kan uit die volgende bestaan. 'N hoofwerkwoord of 'n selfstandige werkwoord alleen, byvoorbeeld bedaar, moenie so raas nie, so dan het jy nou raas en bedaar wat jou werkwoorde is. Of dit kan 'n hoofwerkwoord en 'n hulpwerkwoord wees, byvoorbeeld ek het my gedra, of ek kan my gedra, ek kon my gedra het, so het gedra, kan gedra en kon gedra is dan die gesegde van die sin. Dit kan ook koppelwerkwoorde en dit waarmee die koppelwerkwoord koppel wees. Byvoorbeeld, hy is 'n baie oulike werker. So is 'n baie oulike werker is dan jou gesegde. Okay? Wat is koppelwerkwoorde? Dit is dan die woordjies is, was, lyk, blyk, skyn, klink, raak, bly, eet en word. Dan, wanneer twee werkwoorde deur en gekoppel word en dieselfde aksie uitdruk, byvoorbeeld die hond lê en slaap, so dan is lê en slaap jou gesegde van die sin. Goed, dan is ons by die onderwerp van die enkelvoudige sin. Die onderwerp van 'n enkelvoudige sin. Die onderwerp in 'n sin is die persoon of die ding wat die handeling uitvoer. Die persoon of die ding wat die handeling uitvoer. Jou handeling is mos nou jou gesegde. Kan. Byvoorbeeld, die man praat oor sy selfoon. So, wat is jou onderwerp? Die man is die onderwerp. Wat is die handeling? Praat. Nee? Hy praat oor sy selfoon. En dan, die volgende enetjie daar, die vrou se honde blaf die hele nag deur. Jou onderwerp daar, die vrou, want dit is die persoon of die ding wat die handeling uitvoer. Goed, die vrou se honde, ekskuus julle, dit is die vrou se honde, nie net die vrou nie. Dan, jou voorwerp van 'n enkelvoudige sin. Onthou, nie alle sinne het voorwerpe nie. Party sinne is sonder voorwerpe. Ons kry 'n direkte voorwerp en 'n indirekte voorwerp. So hierso gee hulle nou vir jou die sin, Cyril het sy motor gestamp. Goed. Die direkte voorwerp van 'n sin is die mens, die dier of die ding waarop die aksie van die gesegde uitloop. Jou direkte voorwerp is die mens, dier of ding waarop die aksie van die gesegde uitloop. Byvoorbeeld, Cyril het sy motor gestamp. Hy verslind sy hamburger. Jou indirekte voorwerp is die item of persoon aan wie of vir wie die direkte voorwerp bedoel is. Goed. Ek het vir my juffrou 'n geskenk gegee. Dis jou voorbeeldsin. So wat is jou gesegde van daardie sin? Het gegee. Nê? Dis jou hulpwerkwoord met jou hoofwerkwoord. Jou onderwerp, met ander woorde, wie is dit wat die handeling uitvoer? Nee, dit is ek. Ek voer die handeling uit. Jou direkte voorwerp, onthou, dit is die mens, dier of ding waarop die aksie van die gesegde uitloop. Wat is jou direkte voorwerp? Dit is 'n geskenk. En jou indirekte voorwerp is dan die item of die persoon aan wie of vir wie die direkte voorwerp bedoel is. En dit is dan die juffrou. Nee, my juffrou. Goed. Ons kry ook dan bepalings in enkelvoudige sinne. Ons kry bywoordelike bepalings en byvoeglike bepalings.
So bepalings brei die onderwerp, die voorwerp of die gesegde uit en het nie 'n werkwoord nie. 'N Bepaling kan ook uit meer as een woord bestaan. Goed, so 'n bywoordelike bepaling brei die gesegde uit, nê? As jy dink aan 'n bywoord. Onthou mense, 'n gesegde bestaan uit jou werkwoorde, nê? Jou hoofwerkwoord, jou hulpwerkwoord en jou koppelwerkwoorde. Goed, dit is jou gesegde. Watter woordsoort beskryf ons werkwoord? Dit is die bywoord. So as ons kyk na die bepalings en jy kyk na jou bywoordelike bepaling, dan sê dit basies vir jou as dit 'n bywoordelike bepaling is, gaan dit jou gesegde uitbrei. Jou gesegde wat eintlik jou werkwoorde is. Goed. Byvoorbeeld, Cyril het verlede jaar sy motor gestamp. So wanneer het hy sy motor gestamp, nê? Nee, as ons vra wanneer het dit gebeur, dan is dit 'n bywoordelike bepaling van tyd, nê? Nee, wanneer het hy sy motor gestamp verlede jaar? Cyril het sy motor teen die hek gestamp. Waar het hy sy motor gestamp? As ons daardie vraag vra waar het dit gebeur? Bywoordelike bepaling van plek. Net soos wat ons 'n bywoord van tyd, plek en wyse kry, kry ons bywoordelike bepalings van tyd, plek en wyse ook. Goed. En dan Cyril het sy motor met 'n slag gestamp. Hoe het hy sy motor gestamp? Is 'n bywoordelike bepaling van wyse. Hy het sy motor met 'n slag gestamp. Nou, kan ons hierdie sin gaan uitbrei met bywoordelike bepalings? Nee, so ons kan gaan sê, as ons net die sin gehad het, Cyril het verlede jaar sy motor gestamp. En ek sê vir julle, gaan brei die sin uit met bywoordelike bepalings. Dan kan jy die volgende gedoen het. Jy kon gegaan het en jy kon gaan sê het. Cyril het verlede jaar sy motor met 'n slag teen die hek gestamp. Want dan het jy nou die oorspronklike sin gehad. Jy het met 'n slag en teen die hek gaan wys, so jy het 'n bywoordelike bepaling van plek en wyse gaan bysit om daardie sin mee uit te brei. Goed, en dan kry ons ook die byvoeglike bepalings. Nou graad 8, net soos die bywoordelike bepaling beskryf die byvoeglike bepaling die onderwerp of die voorwerp. En as jy weer eens dink aan die woordjie byvoeglike, onthou ons kry 'n byvoeglike naamwoord. Wat is die funksie van die byvoeglike naamwoord? Hy beskryf die selfstandige naamwoord, nê? Hy gee ons meer inligting. Nou, die byvoeglike bepaling doen basies ook dieselfde. So hy omskryf die onderwerp of die voorwerp. Byvoorbeeld, die man met die groot snor was toe al die tyd ons nuwe onderwyser. Sien jy hierso? Die man, nê, word beskryf hierso deur met die groot snor en dan was toe al die tyd ons nuwe onderwyser. Goed. So dit is dan jou bepalings. Dit word uitgebrei of dit word gebruik om sinne uit te brei. Dit kan uit meer as een woord bestaan en dan soos wat ek vir julle genoem het, as jy net dink of kyk na die woordjie self bywoordelike bepaling of byvoeglike bepaling, dan sê dit klaar vir jou, as dit 'n bywoordelike bepaling is, het dit te doen met die gesegde van die sin. As dit 'n byvoeglike bepaling is, dan sal dit te doen het met die onderwerp of die voorwerp van die sin. Goed, na graad 8, as ons gaan kyk na die aktiwiteit wat julle moet doen, jou datum is dan 29 Mei 2020 en dit is week 5 en 6, aktiwiteit 1, handboek, platse 133 tot 137. Hierdie is in die taalgedeelte van jou skrif graad 8. So jou vraag wat jy gaan doen, begin op platse 136. So as ons dan gaan kyk gou-gou daar. Vraag 1 sê vir jou, skryf die onderwerp van elk van die volgende sinne neer. So ek gaan nie verwag dat jy die hele sin moet skryf nie. Jy kan by nommer 1 vir my hê A tot D en nommer hulle maar miskien 1 A, B, C en D. Laat ons bietjie spasie in ons boeke spaar. Dat jy nou nie alles so onder mekaar het nie. So jy kan hulle so nommer en dan gaan jy net die onderwerp van daardie sinne vir my nou mos net langsaan skryf.
Selfde met nummer 2. Skryf die gesegde van elk van die volgende sinne neer. So weer eens gaan jy die nommers vir my neerskryf, nommer 2a tot F, en dan die gesegdes langsaan asseblief. Dan vraag 3, sê vir jou, skryf die direkte voorwerp van die volgende sinne neer, so jy moet gaan kyk na hierdie twee sinne, en die direkte voorwerp vir my neerskryf. Vraag 4, skryf die indirekte voorwerp neer, so weer eens by daardie twee sinne, hulle mooi deurlees en kyk wat is die indirekte voorwerp van daardie sinne. By vraag 5, die volgende sin het 'n paar bywoordelike bepalings, skryf hulle neer. So jy moet 'n bywoordelike bepaling van plek, wyse en tyd uit hierdie sin vir my neerskryf. So jy kan net vir my skryf 5a, b en c en dan net die woordjies wat die bywoordelike bepalings of die gedeeltes wat die bywoordelike bepalings is dan vir my skryf. Vraag 6, skryf die bywoordelike bepalings in die volgende sinne neer. Weereens net die bepalings wat jy vir my daar neerskryf. Vraag 7, skryf die byvoeglike bepaling neer, so daar gaan jy vir my uit daardie sin die byvoeglike bepaling neerskryf. Vraag 8 kan jy vir my ook uitlos. So vraag 8, vraag 9, vraag 10, 11, 12 en 13, los jylle asseblief vir my uit, jylle gaan dit nie doen nie. So jy doen nummer 1 tot 7 en dan is ons by vraag 14. Vorm samenstellings van die volgende. Jylle het reeds by woordvorming ons samenstellings gedoen, so hierso doen jy weer 'n bietjie hersiening van dit. Nummer 15, skryf die meervoud van daardie woordjies of nommers dan neer. En nummer 16, skryf die regte vorm van die woord tussen hakies. By vraag 16 gaan jy vir my die hele sin asseblief skryf en dan die woordjie tussen hakies met 'n kleurpen skryf of jy onderstreep hom. Vraag 17, plaas die regte aksentteken op die onderstreepte woorde. So hier so wat jy nou met die aksenttekens te doen, onthou jy het jou akiet en jou grafis. Jy kan dalk elke aksentteken met 'n ander kleur doen. Dan sal dit maklik wees as ons merk ook. Vraag 18. Vraag 18 los jy ook vir my uit asseblief. Vraag 19 kan jy vir my doen, verdeel Australië in lettergrepe. En vraag 20 kan jy ook vir my uitlos. Goed, so as ons dan terug gaan, dan gaan jy vir my doen nommer 1 tot 7, nommer 14 tot 17 en nommer 19. Goed, so dit is dan jou vraagies wat jy moet beantwoord op bladsy 136 en 137. Geniet die dag verder.